Goeiemôre. Baie welkom by ons oordeenking vanoggend. Kom ons lees saam met Daniël 5 vers 5. Ons tema is waar God praat, is daar stilte. Met eens verskyn daar toe 'n mensehand wat op die gepleisterde muur van die paleis skryf, reg teenoor die kandelaar. Die koning het die hand gesien terwyl dit skryf. Ons tema is, waar God praat, is daar stilte. Skielik kom die luidruchtige lawaai tot de stilte, waar die drank en die losse praatjies die boottoon tot nou toe gevoer het, is daar nou skielik stilte. Ek kon amper een speld oorval. Sonder om 'n enkele woord te sê, is God aan die woord. En daar waar God aan die woord kom, verwag mens gewoonlik dondersla en sien 'n mens gewoonlik grondverskuiwings. Hy kry niks van daai aard nie. Nie eens die gesuis van 'n sagte koelte word hier gehoor. Alles is stil. Hier is God aan die woord met 'n byna geluidlose beweging van 'n hand op die muur. Vingers vorm letters wat nog Belsasar, nog die wyse Babiloniërs kan lees en wat hulle nog minder kan verklaar en uitlê. Die impak van die gebeure is eintlik indrukwekkend. Anders as die drome wat Nebukadneser gehad het en wat oorvertel moes word, is hierdie onverstaanbare verskynsel vir almal om te sien en te probeer verstaan. Maar almal kan dit nie verstaan nie. Hiervoor is openbaring en genade nodig. Almal moenie net met hulle liggaamlike ore hoor nie, maar met hulle geestelike ore, sodat hulle kan verstaan wat die Gees aan die gemeente wil sê. Wat nou gebeur is, dat koning Belsasar in sy hart moet stil raak, al woed die ewige storm binne hom. Hy raak paniekerig, want die Heer het die feessaal ingekom, nou het al sy manhaftigheid plek gemaak vir vrees en verbewing. Nou kan hy sy bene en sy voete nie eens oplig nie. Anders is wat hy voorheen vir die drank die skuld kon gee, is hy nou oorweldig met sy skuldgevoelens en vrees vir die onbekende wil van God, wat straks vir hom in die oë sal kyk. Hoe kan daar in die hele wêreld 'n onverwagse en 'n ongemaklike stilte kom? Wanneer die wêreld skielik God se geopenbaarde wil sien en hoor. God is besig om in sy almag waarskuwing te skryf. Elke letter, hoe onbekend en onverstaanbaar dit ook al mag wees, is 'n woord wat diep in die wese van elke mens sny. Almal se oë is vasgenaal daarop. Niemand kan nou verantwoordbaarheid en aanspreeklikheid vryspring nie. Wat gebeur juis in 'n tyd wanneer die hele wêreld deur God tot stilstand geruk word soos COVID-19. Dit is juist dan, wanneer God ons oë op hom wil vestig. Het dit nie juist nodig geword om by God se geopenbaarde wil in te loer nie, en dit ter harte te neem? Wanneer God praat, is daar stilte, ook in my en in jou hart. Kom ons bid om 'n nuwe gesindheid. Ons Vader wat in die hemel is, ons wil nou stil bly terwyl U praat. Ons wil nou ruimte maak dat U in ons lewens die sentrale plek neem. Want ons weet, ons leef in die tyd tussen die koms en die wederkoms. Ons leef in die laaste dae en daarom wil ons vir U vra. Maak ons oë oop, verander ons harte, verander ons gesindheid, dat ons vir U sal dien en vir U daar sal wees. Tot eer en verheerliking van U naam.
Amen.